Goeiemôre. Jy kan nie sitplek neem. Is hy hard genoeg? Kan almal hoor? Aangezien dit oor Jesus gaan, kom ons bid net saam. Here, wat 'n wonderlike môre. Dankie dat ons ons dag so kan begin. Here, dit voel of ek wil opspring en dans, want my God is besig om te beweeg. Here, ek vra dat vanmôre dat die vuur van God op hulle sal val, dat hulle sal weet wie hulle die Here is. Here, dat hulle vanmôre weet nie te afspraak met hulle. Here, hy het nie verniet. Sy het nie verniet vanmôre hier net gekom. Nie te afspraak met die Here. Dankie dat ek die instrument in die hand kan wees. Dit gaan nie vanmôre oor my nie. As hulle hier is om my te sien, gaan hulle teleurgestel wees. As hulle hier is om 'n ontmoeting met God te hê, is hulle op die regte plek. Ek vra dat die woord in goeie grond val. En ek vra dit in Jesus naam. Wees 'n muur van vuur rondom ons. Here, laat ons gedagtes nou op U fokus en nou vas in U. In Jesus naam. Amen. Baie dankie vir elkeen wat vanoggend opgestaan het, die koue aangedurf het, gekom het. My naam is Randy Jong. Ek is 'n voltydse evangelis en ek is nie 'n pastoor nie. Ek het halfpad geleer toe sê die Here vir my, stop maar. Ek gaan jou leer. Ek doen voltyds sending in Zimbabwe, Malawi en Tanzanië. Ek is op pad Kenia toe, Burundi, Rwanda en oral waar ek op pad is. En dit is my passie. So wat ek vanmôre vir jou gesê, jy gaan verwag van 'n pastoor om hier te staan. Jy gaan geskok wees, want ek gaan 'n paar goed sê wat op jou tone gaan trap in. Asseblief, as jy van my verskil na die diens, kom maak 'n draai by my. Ek gaan met jou praat oor die krag van gebed. 2 Korintiërs 1:13, want ons skryf van julle niks anders as wat julle lees en ook verstaan nie. En ek hoop julle sal dit tot die einde toe verstaan. Ons moet begin besef hierdie boek is 'n waarmaker van sy woord. Hierdie boek is lewendig. Dis die enigste boek wat jy lees as jy hom oopmaak, is die skrywer by jou. Ons moet begin besef, hoe meer tyd ek in hierdie boek sit, word hy lewendig. 2007 toe ek tot bekering kom staan hy so op, hy sê hierdie woord is lewendig. En ek sit by myself, ek dink, regtig, daai ou man gooi my met heel varke. En ek gaan huis toe en ek sê, Here, maar ek verstaan dit en die Here sê vir my, raak honger vir hierdie woord en hy raak lewendig. En ek sê nou vandag vir jou, my Bybel is lewendig. Matteus 22:29. Toe antwoord Jesus en sê vir julle dwaal omdat julle die skrifte nie ken nie en ook nie die krag van God nie. Hy praat hier met die liggaam van Christus. Ons praat nie van mense op straat. Ons praat van die kinders van God. Ons moet vanmôre vir mekaar een en reguit sê, Christendom is 'n geloof. Dis al wat dit is. Soos Hindus, soos Moslems, soos Sataniste. Dis net 'n geloof. Hy's niks werd nie, dis 'n geloof. Maar as jy 'n verhouding met Jesus Christus is jy op die regte plek. Dit gaan alles oor jou verhouding. In 'n verhouding praat ons met mekaar. Jakobus 5:16, bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Die vurige gebed van 'n regverdige het groot krag. Kom ons stop gou daar. Ek persoonlik glo die kerk het sy krag verloor, want ek kan nie die impak van die kerk buitekant sien nie. Die gebed van die kerk het dood gegaan, want ek sien nie die vurige gebed nie. Ons kom by die Here en dan kom ons so, ag Here, dis pity. Daai tyd die Here, wat nou? Wat verstaan ons nie van 'n vurige gebed nie? Raak opgewonde as jy met die Here praat. Dan moet iets met jou gebeur. Jy kan nie hierdie lamsakke gou gebedjie op sê, ag Here, die duiwel is weer besig met my nie, tog gryp. Nee, Here gryp in, praat met my. Hier is ek. Ons moet lewendig raak. As jy begin bid, moet jy weet, God luister. Maar hoeveel van ons bid en lei met die woord van die Here? Ek en my kinders het ek gaan staan baie met hulle aan. My kinders verstaan nie, dan sê ek, mense kan verkeerd bid. Dan sê my kinders vir my, maar pa, hoe? Dan gee ek vir hulle skrif. Dan staan daar, loop ons by ons huis, dan staan daar 5 karre. Hulle is 2 mense en daar staan 5 karre. Dan sê my kind, maar hulle is ryk. Ek sê, wie wat? My rykdom lê in my hart, nie my karre nie. Jy kan nie gaan bid, Here, ek soek 6 Mercedes Benz nie. Daai Mercedes, maandag ry ek so, dinsdag, dan bid jy klaar verkeerd. Jy bid vir rykdom. My Bybel sê, die ryk mense het klaar hulle deel gehad op aarde. Dis wat my Bybel sê. Ons moet bid, begin bid, wat God wil hê ons moet bid. Hoor wat sê Jakobus 4:3. Julle bid en julle ontvang nie, omdat julle verkeerd bid, omdat julle dit in julle welste deur te bring. So die Here sê vir ons gaan verkeerd bid. Wie wat? Nou jy gaan verkeerd bid. Nou kom hy gebed nie vervulling. Wie wat gebeur volgende? Nou verhard jy jou hart teenoor die Here. Ek ken mense wat dit nie gebeur het. Hulle het gebid vir sekere goed en dit het nie gekom nie. Hulle was kwaad vir die Here.
Ek was self eendag daar gewees en ek moes dit gaan bely het. Die grootste probleem is, ons bid uit 'n ongeloof, bid uit vrees, natuur, ons het hart teen God verhard, dan moet jy weet, jy het 'n probleem, jy het 'n oop deur in jou lewe, wat jou gebede keer, so dis 'n blessing blokker, jy kan bid tot jy blou raak, jy moet daai goed gaan uitsorteer. Hoor gooi, ok, kom ons begin. Matteus 6 vers 5 sê die volgende, en wanneer jy bid, moet jy nie wees soos die geveinsdes nie, wat hulle hou daarvan om in die sinagoges en op die hoeke van strate te staan en bid, deur die mense gesien te word, voorwaar ek sê vir julle, dat hulle loon weg het. Maar jy, wanneer jy bid, gaan in jou binnekamer, sluit jou deur, bid jou Vader wat in die verborgen is, en jou Vader wat in die verborgen is, sal jou nie openbaar vergelde. En as jy bid, gebruik nie uit herhaling van woorde, soos die heidene nie, want hulle dink dat hulle deur hulle baie woorde verhoor sal word. Moet dan nie soos hulle word nie, want julle Vader weet wat julle nodig het, voordat julle hom vra. Ek persoonlik glo, gebed het 6 pilare. Ek gaan vir julle vertel wat in my lewe gebeur, en ek gaan vir julle sê hoekom dit vir my werk. Gebed het 6 pilare. Bid in Jesus naam, bid in geloof, bid spesifiek, stem saam op gebed, bid woord en bid in autoriteit. Jy het autoriteit by die Here gekry, en ons moet begin gebruik. Bid in Jesus naam, 1 Johannes 16:23, en daardie dag sal julle my niks vra nie. Voorwaar ek sê vir julle, alles, hier's nou nie 'n kind wat ek kan vra nie, alles wat julle die Vader sal vra in my naam, sal hy julle gee. Amen. Tot nou toe julle niks in my naam gevra nie. Bid en julle sal ontvang sodat julle blydskap volkome kan wees. As ek iewers te verkeerd is, stop my asseblief. Ons dan bid God die Vader, Seun en Heilige Gees. Is ek reg? OK, dankie. Elkeen van hulle het 'n spesifieke werk. Ek gaan nie vanoggend daarop uitbrei, maar elkeen het 'n spesifieke werk. Jy moet na Vader toe bid in Jesus naam. Jy kan nie na Jesus toe bid nie. Alles sê God, jy bid na Vader toe. Die Heilige Gees bid saam met jou. Jesus bid saam met jou. Hoekom sê ek dit? Hy staan by Petrus. Hy sê vir Petrus, die Satan het begeer om jou soos koring te sif, maar ek het vir jou gebid. Hoekom sê nie ek het gehoor jy bid en ek het vir jou gebid. So ons bid in Jesus naam. En dan begin ons staan op die woord van die Here. Heel eerste, jy moet in Jesus naam bid. As jy nie in Jesus naam bid, sê ek vir jou gebede gaan nie werk nie. Bid in geloof. Baie van ons gaan bid. Dan is dit so, Jesus, ek weet nie of die kite kan vlieg nie. Jakobus 1 vers 5. As iemand van julle wysheid kort kom, laat hom dit van God bid, wat aan almal eenvoudig gee sonder om te verwyd, en dit sal aan hom gegee word. Maar hy moet in die geloof bid, sonder om te twyfel, want hy wat twyfel, is soos 'n golf van die see, wat deur die wind gedryf en voortgesweep word. Soos jy nie geloof het, as jy 'n gebedsaak het en jy glo dit nie, moenie gaan bid nie. Moenie gaan bid nie, jy gaan nie geantwoord word nie. Klaar, hoor wat ek jou sê. Jy kan dit gaan toets, dit gaan nie werk nie. Let maar, ek sukkel met my geloof. Romeine 10 vers 17, die geloof is deur die gehoor, en die gehoor is deur die woord van God. Hoe gaan jy meer geloof kry? Met hierdie Bybel. Met hierdie Bybel gaan jy meer geloof kry. So jy moet seker maak, jou geloof is reg. Voor jy gaan bid, want dan gaan jy verniet bid. Dan gaan jy jou tyd mors, hier mors God se tyd. Eerstens, ons bid in Jesus naam. Tweede, ons bid uit geloof uit. Bid spesifiek. Markus 10 vers 46. En hulle het in Jerigo gekom. En toe hy sy disippels en 'n aansienlike skare uit Jerigo uitgaan, sit 'n blinde man, Bartimeus, die seun van Timeus, langs die pad te beel. En toe hy dit hoor, dat dit Jesus die Nasareëner was, begin hy hom uit te roep en te sê, Seun van Dawid, wees my barmhartig. En baie het hom bestraf, dat hy moet stil bly, maar hy het al harder uitgeroep, Seun van Dawid, wees my barmhartig. Toe gaan Jesus staan en sê, dat hy geroep moes word. En hulle roep die blinde man en sê vir hom, hou goeie moed, staan op, hy roep jou. En hy gooi sy oorkleed af, staan op, kom na Jesus toe. En Jesus antwoord en sê vir hom, wat wil jy hê moet ek vir jou doen? En die blinde man sê vir hom, Rabboni, dat ek mag sien. Jesus sê vir hom, gaan, jou geloof het jou gered. En dadelik het hy gesien, en Jesus op die pad gevolg. As jy uitkyk, hier onder staan 'n cruiser. Ek het nie die klas geld om my goed te koop nie. 2012 was ek in die sentrumveld in Zimbabwe met 'n single cab Toyota bakkie, 500.000 kilos op die klok. En ek kom uit Zimbabwe, ek gestaan 3 uur die oggend in Kimberley by die Toyota garage en daar staan so stasie. Ek gaan staan so, ek sê, Here, ek roep hierdie cruiser in Jesus naam. Geld het ek nie. Draai om, ek gaan huis toe, drink koffie en ek het nagskof gewerk, ek gaan huis toe. Dan ry ek in die straat verby, dan kom maar 'n cruiser,
Here, ek roep hom. Dan raak ek weer moedeloos, dan los ek het 'n rukkie en dan begin ek nou maar weer. 5 jaar later, toe gee die Here vir my daai cruiser. Kom ek vertel vir julle wat gebeur. Ou vra vir my, maat van my net die buitekant. Dis die dag by my, hy sê vir my, soek jy nog so stasie? Ek sê my broer met alles. Hy sê man, hier is 'n nommer, bel goed die jou. Bel hom, hy sê net stuur jou bankstaat. Ek is in transport, bank is hierdie vir ons nie. Binne 'n halfuur weier die bank. Ek sê wie wat God se timing is hier die ding. Ou bel my. Hy sê vir my, ek hoor jy koop cruiser. Ek sê ja, die bank het klaar by. Hy sê nou wat short jy? Ek sê nie 120.000, maar God se timing is hier reg. 7 dae later betaal hy 120.000 in my bankrekening om my cruiser te gaan koop. Is dit God of is dit mense? Dis God. Ek stap eendag. Ek en my vrou het in huis gebly. Sê nie dit tats 2 verdieping huisiekie. Ek wys vir die ouens, die bad was so groot. Toe ons verkoop, toe kom my vrou na my toe vra sy vir my, ons wil nie skinderie, maar hoe het jy in die bad gepas? Toe dacht ek, oké. Here gee vir my woord, hy sê, gaan sê vir jou vrou, die huis wat sy intiem wat hy wil koop, gaan koop. Yes, en ek kom by die huis aan, sleg gegaan in die besigheid, ek kom so op draakses, en ek stap en ek sê, maar die trok het nou weer gebreek, maar ek sê, die Here sê, ek moet vir jou sê, gaan koop vir jou huis in die dorp. Sy vraag vir my, hoeveel? In my gees kom 900.000 rand op. So vlieg ek weg, ek soek huis in. Maar nou weer, sê, niks wat ek wys soek sê. Die Here sê vir my, het ek vir jou gesê, gesoek huis, of het ek vir jou vrou gesê? Hulle, kansleer alles, niet ek die vrou. As ek hoor van huis, die vrou moet net spring. Na so 2 weke sê ek van, nee, wow, ek was nou al in elke woongebied, ek sê vir my hoe lyk jy, nee, die Here weet, ek sê, lyk ek soos die Here? Ek sê, kom. Ons het sulke boekies saam met ons Bybels en ek sê vir haar, verduidelik vir my jou huis. 4 slaapkamers. Swembad, sy sê nie, ek sê ook, die swembad sit ons hier, ek en die kinders soek swembad, laat die Here besluit. Kantoor verleng, groot jaar, groot huis, naby die laerskool. Ek sê, jy moet praat. So praat sy, ek sê, jy seker. Van die selfoon, ek sê, vat die hand, ek sê, kom hier, sit om hier, ek sê, Here, ek roep 'n 4 slaapkamerhuis, in 'n goeie woongebied, 'n groot huis, kaggel, kantoor vir my, dubbel garage, groot grasperke, die swembad, laat U wil geskied. Here, ons roep hierdie huis in Jesus man. 18 maande later, toe trek ons in daai huis in. Jy is welkom om te kom kyk. Hoekom? Want ons het spesifiek gebid. Van julle sit hier wat vandag van God kwaad is. Here, ek soek 'n kar. Dan val jy in die lig en dan staan jy en sê jy, regtig? Die Here sit en luister vir jou. Kom jy, halfpad, Here, ek soek 'n kar. Nou wag Here. Dan staan jy op 'n loop, nou wat nou? Hoekom is ons diese spesifiek in ons gebed? Die eerste keer toe die stuk lees, vra ek vir die Here, maar Here, jy sien nie ons blind. Hy sê, Lenny, ek is 'n gentleman, vra my wat jy wil hê. Hy is ons Vader, begin hom vra. Stem saam op gebede. As ek vanmôre iemand sleg sê, dan is jy onmiddellik vir my kwaad. Maar as ek jou sien, dan is dit, ja, is alright. Wie wat? Kom ons word wakker. Matteus 18 vers 19. Weer sê ek vir julle, as 2 van julle saamstem op aarde, oor enige saak, hoor mooi, oor enige saak, wat hulle mag vra, dit sal hulle ten deel val, van wat my Vader wat in die hemel is. Ek het ongelukkig in 'n kerk groot geword, waar jy staan op, dan sing hulle 'n liedjie en jy gaan sit, en lees hulle 'n stukkie, en dan gaan jy huis toe, en die eerste keer wat ek in 'n kerk kom, en iemand sê, almal langs my, toe dog ek, nou wat gaan nou met jou? Maar hy doen wat die Bybel sê. Kom ons begin besef, as iemand vir jou bid, dan sê jy, ja Here, ek vat dit. Ek vat autoriteit hiervan, ek vat eienaarskap af, ek vat dit in Jesus naam. Hoeveel mense bid jy voor? Dan staan hulle net daar met die mond vol tande. Wat jy moet ek bid? Jy moet dit vat. Want die Here steek sy hand uit, jy vat hom nie. Leer om saam te stem op gebede. Ek sê weer, as ek jou vloek as jy vir my kwaad, dan wil jy retaliate. Maar as ek jou seën, dan kan jy goed. Nee, Here, ek vat dit. Kom ons raak ernstig. Bid woord. Baie van julle wat hier sit, sukkel met julle finansies. Eerste ding wat ek jou gaan vra, is jou tiendes op datum. As jou tiendes op datum is, gaan jy na Malagi 3 toe. Daarvan gee ek vir jou beloftes oor jou tiendes. As jy dit gedoen het, sal ek dit doen. As jy dit gedoen het, sal ek dit doen. Dan gaan bid jy dit. Deuteronomium 28, die seën en die vloek. As jy in lyn is met die woord van die Here, gaan lees daai seën, vat daai seën vir jou. Hoe meer jy woord bid, hoe vinniger sal dit in realiteit kom.
Ken jou Bybel. Genesing. Hier sit van julle wat sukkel met genesing. Wat sê die Bybel daaroor? Deur Jesus se wonder daar vir my genesing gekom. En vir jou, en vir jou. Maar jy het dit al gevat, het jy dit al geproklameer, het jy dit al gebid. Ons moet uit hierdie lamsakkige gebedslewe uitkom en ons moet laat die vuur van God begin val. Bid in autoriteit. Wie wat? Jy het die autoriteit, jy het die magtiging van God, die Vader agter jou. En dan, nee. Spreek die weer aan, spreek die situasie aan, spreek die misdaad aan. Dit is binne in jou, jy kan dit doen. Maar ons sien dit nie meer nie. Ons sien nie die effek van ons gebeure buite nie. Want ons het nie daai vermoë om aan te gaan nie. Ek hoor in die week van 'n tannie wat, sy was saam met my in 'n selgroep, ou 4-vreter tannie. Haar kinders was wild, hulle was van kerk, niks, hulle is allergies vir kerk. En elke woensdag aan 6 uur vir my lê, bid net dat my kinders tot bekering kom. Dan bid ons. En as jy weer daai kind sien, as hy nog wille. 7 jaar na die ma se dood, toe kom my kinders almal op een dag tot bekering. 7 jaar later. Hoekom? Die woord het in vervulling gekom. Daar is 'n woord wat buite lê wat in vervulling kom. Jy wat hier sit, dat jou kind nog geen lyn is nie, bid om 'n lyn. Gister het ek my vriende gekry en ek hulle kleinerige kinders, ek sê, julle af hierdie kinders mans geroep. En 'n vrou geroep. Begin dit doen. Hoekom? Jy het daai autoriteit om dit te doen. Ek laat my meisiekind is 18, sy is so lank soos ek, en Janie is 12, sy is net 'n bietjie korter. 5 jaar terug, toe begin ek bid vir Godvreesende mans, en dan kom die meisiekind by my pa, ek het iemand in die oog. My eerste vraag is, as hy Godvreesend. Ek weet, ek sê dan mos, jy sê tyd, jy mos jy weet. Nou kom sy nie meer met die goed na my. Want ons moet dit vir hulle bid. Dan weet ons kinders gaan nie sukkel met hoe huwelike daar buite nie. Kyk hoe lyk huwelike hier buite. Jy het die autoriteit om vir hy kind die regte man of vrou te roep, dit is binne in jou. Matteus 11 vers 12 sê die volgende: maar van die dag van Johannes die Doper af tot nou toe word die koninkryk van die hemel bestorm, en bestormers gryp dit met geweld. Ons moet ernstig raak met hierdie woord van God. As die Here sê, ek wil jou seën, Here, wat is daar van sommer alles? Maar ek wil nie net in tale praat nie. Ek wil bid vir genesing, ek wil die hele toolbox hê. Begin dit doen. Gebed is die kragtigste wapen van ons tyd, en ons gebruik dit nie. Ons gebruik dit net nie. Hier sê dit, gryp dit met geweld. Hy het ook al 'n gelykenis vertel met die oog daarop, dat 'n mens gedurig moet bid. Wie wat is die fout op skole word jy geleer, voor jy eksamen skryf, skiet gou 'n gebedjie op. 90% nou, skiet ons net gou 'n gebedjie op. Gebed is tyd met God, en dis kwaliteit tyd. Dis tyd wat jy reg spandeer. As ek alleen is, bereid sy skoppietjie stoel oorkant my op, dan sê ek, Here, kom ons sit, kom ons praat 'n bietjie. Dan eet ek en ek praat en ek gesels. Gelukkig, die vrou het nou 'n keer gesê, jy's nie heel lekker nie, sê ek, maar dus ek geniet dit so. As ek op die pad ook ry, dan praat ek met die Here. Dis my tyd. Ons moet in daai verhouding kom. My Bybel sê in Johannes 4:4 sê, hy wat in jou is groter as hy wat in die wêreld. So hy's, en ons moet in die moude kom van hierdie klein duiweltjie, klein Heilige Gees. Hy's 'n full-size man. Hy's in jou oë, hy's in jou wese, hy's in jou mond. So, begin hom so hanteer. So, bid gedurig. Lukas 11 vers 19, en ek sê vir julle, bid en vir julle sal gegee word, soek en julle sal vind, klop en vir julle sal oopgemaak word. Want elkeen wat bid ontvang, en hy wat soek vind, en vir hom wat klop, sal oopgemaak word. Vir watter vader onder julle sal sy seun brood vra, en hy sal hom 'n klip gee, of ook 'n vis, en hy sal hom in plaas van 'n vis 'n slang gee, of as hy eie vra, hom 'n skorpioen gee. As julle wat dan sleg is, weet om goeie gawes aan julle kinders te gee, hoeveel te meer sal die hemelse Vader die Heilige Gees gee aan die wat hom bid. Gaan dink 'n bietjie vandag, waarvoor het jy gebid wat nog geen vervulling gekom het? Gaan maak 'n lys en begin die Here herinner daaraan. Jesaja 62:6 sê, geseënd is hulle wat God herinner in sy beloftes, moenie rus nie. Ek en Frans praat gisterand oor die beloftes van die Here. Dis nie vir eendag as ek in die hemel instap nie, wat wil ek aan met beloftes maak? Ons is nou in die tyd van beloftes. Ons moet dit nou begin vat, ons moet dit nou begin proklameer, ons moet dit nou glo. Glo die woord van die Here oor jou lewe.
Lukas 21:36. Lukas, waak dan en bid altyd deur, sodat julle waardig geag mag word om al hierdie dinge wat kom, te ontvlug en voor die seun van die mens te staan. Bid altyd deur. Jy moet permanente gebed wees. En maak 'n lysie. Ek hou daarvan om 'n gebedslys te hê vir mense wat ek bid. En ek is op die punt, en ek gaan stap in die week en die Here sê vir my, daai ou, bid laat ek hom deur die hel vat, laat hy tot bekering kom. Ek gaan vir hom by die dood laat omdraai. So die ou wat nie tot bekering wil kom, Here vat hom deur die hel laat hy tot bekering kom. Dat daar tyd is laat hy tot bekering. Dat daar tyd is laat hy sy skepingsdoele kan leef. Hoekom twyfel ons daar? Efesiërs 6:18. Terwyl julle met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die Gees, juis daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges. Hoeveel van ons smeek die Here? Ons is mos op baie attitude van ek vra een kind. My kinders, as ek 'n keer dit gevra, vra nie weer, ek gaan doen dit self. Ons raai attitude by die Here. Ons wil nie aan mekaar, nee. Ons moet aan mekaar begin hê. Here, my U dit gesê, U dit vir my beloof. My Bybel sê God is 'n waarmaker van sy woord sal nie leeg terugkeer nie. Dit waartoe hy het gestuur het, sal dit hom behaag. So dit gaan in vervulling kom. Maar nou hang van ons af. Gaan ons ernstig raak in ons gebed lewe? Gaan ons die goeie spreek wat so is? Bid sonder ophou. 1 Tessalonisense 5:17. Bid sonder ophou. Man gryp nie naby jou en sê kom ons bid, waarvoor kan ek bid? En bid vir my. Nee, ons het die wapens van mass destruction, maar ons gebruik het. Dit lê ongebruik daar. As ons begin bid vir hierdie land, sê ek nou vir jou, kan Here hierdie land in 'n dag omdraai. Hy kan, want dis God. Filippense 4:6. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. Hy sê mooi, hoor God mooi. Gebed, smeking en danksegging. Ons leer ons kinders mos. Jy sê dankie as ek vir jou iets gegee het. Nee, begin nou al dankie sê. Dankie vir daai deur wat oop gaan, Here. Ek vertrou U vir daai deur. Dankie Here. En smeek die Here. Ek sê nou vir jou, jy gaan eendag in die hemel stap en die Here vir jou wys waar jy opgehou bid en jy was voor 'n deurbraak. Dis die tyd dat ons begin deurbid. Ons moet daai deursettings vermoë kry. Al kom daai kind nie tot bekering nie. Here, ek sal deurbid. Ek het die laaste tyd Rabbi Sagarius se goed gaan kyk in. Hy sê hy was 12 jaar oud en sy broer lê op sterwe. En die hele gesin het gekom namiddag toe gegroet hom nou en sy ma, toe sy nou almal bekeer, en sy ma het by daai kind gesit. Sy het die hele nag deur gebid. Daai volgende oggend, toe staan hy kind uit op die bed. Genees. Hoekom? Van 'n ma wat deur nag gebid het. Ons moet begin hierdie goed te gebruik. As jy nie kan bid nie, dan sit en bid jy. Maar bid. Ons is in 'n tyd van welbaar. Ons is in 'n tyd van wonderwerke. Maar ons glo dit nie. Ons het nie daai deursettings vermoë nie. Ek gaan stadig begin afsluit. Ek wil vir Jesus as 'n voorbeeld gebruik. Wanneer gaan bid 'n mens? Baie mense sê vir my, Lene, ek bid in die aand. En wat wil jy in die aand gemaak? In die aand is jy moeg, jy is geïrriteerd en jy gaan slaap. Nee. Kom ons kyk wat Jesus gedoen het. Matteus 14:23. Nadat hy die skare weggestuur het, klim hy op die berg om die eensaamheid te gaan bid. Toe dit aand geword het, was hy daar alleen. Met Markus 1:35. En vroeg in die môre, nog diep in die nag, het hy opgestaan en uitgegaan na 'n eensame plek vertrek en daar gebid. So 6 jaar terug word ek so 2 uur in die oggend wakker. Nou stap ek deur die huis en ek gaan drink 'n slukkie water, klim terug in die bed. Wees ek vir 1 uur nog wakker. Nou begin ek bind en bestraf en ek sê, Here, dit wat my wakker op bind het. Na die tweede aand sê die Here vir my, dis ek wil graag met jou tyd spandeer. Nodeloos om te sê, dit gaan nog steeds aan, maar dis kwaliteit tyd, dis stilte in die huis. As ons in die oggend opstaan, is ons klaar vol vuur, want ons het dit ingebid. Soos jy in die nag wakker lê, staan op, gaan praat met die Here. Nee, ek lê bid, jy vat 'n kans, jy lê en slaap. Ek gaan afsluit met die volgende stukkie. Jy kan enigiets vra. My Bybel sê, alles wat julle die Vader vra in my naam sal hy julle gee. Maar dit hang nog steeds van God af, of hy dit vir jou wil gee. Toe sê vir hulle, my siel is diep bedroef, tot die dood toe. Bly hier en waak saam met my. En hy het 'n bietjie verder gegaan, en op sy aangesig geval en gebid en gesê, Vader, as dit moontlik is,
laat hierdie beker by my verbygaan. Nogtans nie soos ek wil nie, maar soos U wil. Here, ek vra dit en dit in Jesus naam, maar laat U wil geskied. Die Here wil jou seën. Hoor mooi wat ek jou vanmôre sê. Hy wil jou seën. Hy wil vir jou deur oopmaak. Hy wil jou genees. Hy wil jou uit jou naadheid seën. Maar dit is sy wilsbesluit. En jy moet in lyn bly met die woord van die Here. Ons moet ophou poer met gebed. Ons moet ophou speel met gebed. Speeltyd in die kerk is verby. 'n Kerk wat speel moet toegemaak word. Hulle het so gebid om die kerk oop te maak. Ek was hier wat teen dit gebid het. Hier's te veel kerke hier buitekant wat kerk speel. Dis tyd dat die vuur van God val. Dat mense kan ernstig raak met die woord van die Here. Ek gaan afsluit met die volgende frase. Die Here kom haal jou in 7 dae. Wat moet jy in jou lewe regkry om huis toe te gaan, hemel toe te gaan, nie hel toe te gaan? Gaan dink daaroor. Wat moet jy in jou lewe regmaak om hemel toe te gaan? Maar dan wil ek sommer vir jou sê, miskien het jy 'n dag hoor, miskien het jy nog 20 jaar hoor. Moenie die kans laat verbygaan om Jesus aan te neem nie. As jou saak nie met God reg is nie, gaan jy nie hemel toe gaan. Hoor mooi wat ek vandag vir jou sê. Jy gaan nie per ongeluk hemel toe nie. Jy gaan per ongeluk hel toe. En die draad word in die hel. So jy moet Jesus aanneem as jy wil hemel toe gaan. As jy sy kind is, kan jy mos met vrymoedigheid na die troonkamer toe gaan en gaan praat met hom. Soos 'n stout kind op sy skoot spring en sê, Here, hier is ek. Ek wil net bietjie teenwoordigheid voel. Ons het lank genoeg God verloon deur verkeerde leefstyle. Ons het lank genoeg gepoerpoer en gevoer met ons gebedslewe. Ek daag jou uit, vat God op sy woord en doen wat hy vandag vir jou sê. Ek is na die tyd beskikbaar, ek wil saam met jou bid. As jy wil, ek moet saam met jou bid. Ons gaan sommer nie, dan kom jy, ek sal vir jou en ek bid saam met jou. Kom ons sit so sluit af. Here, baie dankie dat die woord van God vasstaan. Die woord is waarheid en die woord het die hoogste autoriteit. Ek vra dat hierdie woord in elkeen se binneste sal ontplof. Dat hierdie woord sal rema word. Dat hulle besef, hulle het 'n wapen wat Satan kan oorwin. Dit is die bloed van die lam en dit is die getuienis van die heiliges getuienis woord. Dat hulle sal weet, gebed verander sake. Here, hulle wat moeg en moedeloos gebid is, leer hulle om te bid. Hierdie disippels het saam met U gewandel en nog gesê, leer ons bid. Here, daar's Matteus 6, die Onse Vader. U het vir my op 'n dag gesê, daai gebed het nog dieselfde krag as die dag toe ek hom vir hulle gegee het. Here, maar toe raak ons slim, ons wil nou hoog en laag bid. Here, die Onse Vader het krag. Seën elkeen wat vanmôre hierdie woord gehoor het. Here, hulle wat op YouTube kyk, ek bid vir hulle elkeen om ontmoeting met die Heilige Gees. Dat hulle sal weet wat is die pad om te vat. So baie mense ken nie die stem van die Here nie. Vandag vra ek dat hulle die stem sal ken. Here, ek vra alles in Jesus naam. Amen. Amen.